Ek sit hier so met Sensation se Kaap Hunter tackle bag en ek is regtig impressed met hierdie sak. Aan die buitekant het hy hierdie mesh sakkies met die rek wat jy ekstra los goedjies kan insit. Hoë kwaliteit zips. Daarso kan julle sien is 'n gaatjie wat jy dan aan die binnekant jou tolletjie leaderlyn kan insit, hom daar deurdruk, hom toezip en jy weet jy het jou leaderlyn byderhand. Dan aan die binnekant is hierdie sak verdeel in twee met hierdie sakkies dan in. So daarso is 1 50 ml sakkie wat jy jou spare dippies of fluitjies kan insit. Daarso is nog ene en dan het hy die 100 ml sakkie, ook met hoë kwaliteit zips. Soos ek gesê het, hy is verdeel in twee, so ek sal byvoorbeeld die een kant daai sakkies insit en die ander kant pak 'n voer of wat ook al jy daarso wil insit. Dan aan die voorkant, wat vir my baie oulik is, het hy hierso so 'n pypietjie wat jy 'n spaartolletjie lyn kan insit. Klip daar so oop. Jy druk jou lyn in. Jy haak hom oor, jy knip hom toe en jy rol jou lyn op. En dan aan die voorkant is nog 'n sakkie met plek vir 6 storage sakkies. Daar is 3 en dan aan hierdie kant. So hierso is die eerste plastiek boksie. So hierdie sak kom uit met hierdie boksies. Daar is die eerste een. Daar is die tweede ene en dan die derde een is baie oulik. Hy het klein houertjies aan die binnekant wat kan oopklip. 'n Paar hoeke of swiveltjies of so wat kan losmaak en dan aan die binnekant kan jy nog goedjies insit. Soos ek sê, hierdie sak kom uit met al hierdie sakke binne-in en ek gaan hom binnekort 'n bietjie volpak en dan gaan ek julle wys hoeveel hierdie sak regtig kan vat.